Goeiedag almal, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Vrydagoggend. En weer eens sê ek vir julle baie dankie dat ek die voorreg het om 'n woord met julle te kan deel vandag. Nou vandag se woord is 'n woord wat uit my hart uitkom. En dit is eintlik meer van 'n danksê woord. Hoekom dink julle is dit so? Want vandag is my laaste woord wat ek gaan bedien vir 2025. Ek gaan so 3 weke bietjie van 'n breek vat, net om weer bietjie te herlaai en net weer bietjie opnuut gevul te word met woord van God waarmee ek julle kan bedien volgende jaar. Maar ek sal definitief op Kersdag en op Nuwe Jaar sal ek vir julle met 'n woord bedien en ek is opgewonde om te sê ek het klaar al 'n woord ontvang wat ek op Kersdag met julle wil deel. Maar vandag wil ek graag doen wat Paulus doen in die boeke van Filippense, Galasiërs, Efesiërs, Kolossense, daai boeke wat hy geskryf het om te sê ek dank my God vir julle en ek bid vir julle. So ek wil dit graag vandag vir julle sê. Baie dankie vir julle wat in 2025 saam met my hierdie pad stap. Op watter platform julle ook al hierdie woord ontvang. Baie dankie vir julle wat die tyd gebruik om daarna te luister. Ek waardeer dit regtig baie en ek weet sommer die Here het met elkeen van julle 'n plan en ek wil graag 'n paar verse oor julle spreek vandag. En eerste wil ek net hê jy moet weet dat God het jou oneindig lief. Hy het vir jou planne vir voorspoed en nie teëspoed nie. Planne vir 'n hoopvolle toekoms en dit kan jy natuurlik kry in Jeremia 29 vers 11. En dan wil ek ook oor jou spreek dat die Here sal jou paaie gelyk maak solank jy hom vertrou en hom ken in al jou weë. Kind van God, ek weet hierdie jaar is lank. Ek weet dat hierdie jaar is so naby aan sy einde. Maar ek wil net vir jou sê, moenie nou opgee nie. Hou aan, druk deur. Jy het die deursettingsvermoë. Jy het die uithou vermoë. Want soos vandag se vers, wel die naweek se vers sê, groter is hy wat in my is as hy wat in die wêreld is, spreek ek ook oor jou vandag. En dan natuurlik wil ek hê jy moet weet dat in Jesus Christus is jy meer as 'n oorwinnaar. En dit kan jy lees in Romeine 8 vers 37 tot 39. Niks kan jou van die liefde van God skei nie. En dit wil ek hê jy moet saam met jou dra in hierdie vakansie. Ek wil jou net graag uitnooi om nie nou slap te lê nie, my boetie en sissa. Staan nou meer as ooit sterk in die geloof. Weerstaan die duiwel. Laat hy van jou af wegvlug, want hy gaan hierdie tyd wat mense bietjie afskakel en net 'n bietjie afskaal, gaan hy gebruik tot voordeel van hom. Onthou, die duiwel loop rond soos 'n brullende leeu, 1 Petrus 5 vers 8. So ek wil vir jou sê, my boetie en sissa, hou meer as ooit vas aan die Here en hy sal dinge vir jou laat uitwerk soos wat dit moet uitwerk. Want wanneer God vir ons is, wie kan teen ons wees? Amen. Amen. En dan los ek julle met hierdie baie, baie, baie bekende verse. Numeri 6 vers 24 tot 26. Die Here sal jou seën en jou beskerm. Die Here sal sy aangesig oor jou laat skyn. Hy sal vir jou vrede gee. My boetie en sissa, wees geseënd en onthou, ek dra julle hier in my hart en ek is baie lief vir julle en ek sien so uit daarna om 2026 saam met julle te begin op 'n hoë noot, maar ek kan nie vir julle totsiens sê voor ek nie eers vir julle gebid het nie. Vader, ek bid vir hierdie boetie en sissa van my wat hierdie woord ontvang. Here, dankie vir hulle wat hierdie 3 of 4 minute of selfs korter vat om na hierdie woord te luister. Vader, nie omdat dit my stem is nie, maar omdat Jesus is wat praat. Jesus praat deur my met u kinders. Here, ek bid vir elkeen, vir hierdie vakansie wat voorlê, vir hierdie Kerstyd. Here, mag hulle 'n geseënde Kerstyd hê. Vader, mag daar net seëninge en voorsiening oor hulle gestort word in hierdie Kerstyd. Hulle wat 'n bietjie weggaan, bid ek in Jesus Christus naam dat U hulle sal beskerm en vir hulle sal veilig hou en veilig bring waar hulle moet wees. Asseblief, liewe Vader, liewe Here, dankie dat U ons so liefhet. Ons het U net so lief, Here. Ons loof en prys U en ons is niks sonder U nie. In Jesus naam. Amen en amen. Kyk mooi na julleself, my boetie en sissa, en onthou Jesus het julle baie lief. Totsiens julle.